Bus trek lekker fris by Beaufort West verby. Dis 'n Mokkiesdam se eerste span wat reguit Kaap toe ry. Daar's baie stok en 'n mascot ook, sy naam is Rob Mugabe. 'n Chimpansee van 13 jaar, die aap moes net kon praat. Hip hip hoera, sakadishwala. Sakazum sakalay sakalam sakaleka bosare. Die aap lei daai klokkie so, tingeling ting ting. En van die manne van Mokkies wou die Kaap so graag sien. Hier voor sit al die youngsters en die afrigte ook. Daar agter sit die ou manne en dobbel deur die rook. Op 'n suitcase lê die vier ouetjies en die kaarte vir Wemtoon. En ander raak daar teen die dak, swaai rond met 'n voetbalskoen. So nou en dan, daar stop die bus, hulle klim af een vir een. 'n Droë lap Karoo fans, ag was dit maar die reën. Uiteindelik, daar is Touwsrivier, hier moet ons laat geld. Toeristyd kom daar op Mugabe lemoene op die veld. Hip hip hoera, sakadishwala. Sakalam sakalay sakalam sakaleka borsare. Die aap lei daai klokkie so, tingeling ting ting. Van die manne van Mokkies wou die Kaap so graag sien. Daar in die saal by die groot onthaal kry die manne elke dol. Die drywer vaart syne op die bus, dis toe laat die ding mos rol. Hy lê so stil, maar sy engine brul in die Heksrivier se pas. En op 'n bank sit die aap en chunk, want sy maat sit uitgepas. Die vensterstand gryp vir Rob daar vas en nog voor hy kan verdwyn. Toe beduie Rob, oor het was al die Kaapse wyn. Het hy ieder en elk van die wyn gedrink, vra sy saam nou weer die aap. Toe maak Rob, die party was aan die slip. Wat maak die drywer, vra sy saam, en hy sien nou die aap word rooi. Toe beduie Rob, oor die drywer het benooi. En die jou aap wat hy gemaak, vra sy saam en hy lyk nou siek. Toe beduie Rob, oor die aap met die bus besieg. Ai hip hip hoera, sakadishwala. Sakazam sakalay sakalam sakaleka borsare. Die aap lei daai klokkie so, tingeling ting ting. En die manne van Mokkies het die Kaap.